Hallo julle. So ek weet nie of julle soos ek party dae daai vertroue metertjie, trusting, net so 'n bietjie laag vind nie, asof hy 'n bietjie van 'n kole nodig het om sy vuurtjie weer ordentlik te laat brand. So in Spreuke 3 vers 5 staan daar: Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie. Party dae dan is daar net hierdie oorweldigende klomp gedagtes van wat ook al die dokter gesê het of jou bankrekening sê of verhoudings wat net 'n bietjie gekompliseerd is en dan dink jy, oeg, en jou kop maal van al hierdie goeters. Hoe in daardie tye vertrou jy op die Here? Ek wil jou sê, gaan terug na elke getuienis, elke ding wat hy reeds vir jou gedoen het. Gaan kyk daarna. Stig jou geloof deur daarna te gaan kyk. Daar's 'n stukkie waar die skrif praat oor Dawid. So daar was 'n gedeelte waar die 'n volk gekom het en al die kinders en die vrouens kom uit hulle kamp uit wegvat het en die manne was woedend, want hulle het gaan oorlog voer en toe hulle terugkom, toe is almal weg, die kinders, die vrouens, die hele lot. En die manne was woedend. En daar staan in die woord, Dawid het homself versterk. En ek is seker, daai versterk homself het gebeur dat hy gedink het, hy het Goliat oorwin, want die Vader het hom die krag gegee. Daar was 'n leeu en 'n beer gewees. So ek wil vir jou sê, versterk jou geloof en jou vertroue, jou volkome vertroue in die Here, deur 'n bietjie te gaan dink, net weer 'n bietjie jouself te herinner aan daai altare, aan daai wonderwerke, aan dit wat die Vader vir jou, nie vir iemand anders nie, vir jou gedoen het. En dan vier ons daai God wat ons so liefhet. Tot volgende keer.